Kom. Kom, stadig. Kom, hierso. Kom, stadig, ouma. Kom. Stadig, nou, jy moet op hierdie teels gly nie, ek sien jou, stadig. Hierso, nie kom by stafel nie, daar is niks vir jou om te eet nie, kom. Nee, nie die kom by stafel nie, daar is niks vir jou om te eet nie. Kom, hierso, hier is vir jou kosies. Kom, stadig. Stadig, oudste vrou. Hierdie teels is nie gemaak vir die eland nie. Weg van die vetplante af. Gepad.